Weet jy, dit was vir my 'n wonderlike geleentheid om betrek te kon wees by hierdie proses en by hierdie bymekaar kom en daar wat mense dit nou ook al wil noem, en ook net 'n bietjie in gesprek te kon tree met die ander kollegas, want ons sit in 'n bedryf waar elke ou sy eie perd ry. Jy gaan maar op jou eie aan en doen maar dinge op jou manier en binne die riglyne en die verwagtinge, en in die proses dink ek wat ons bedryf aanbetref, is daar altyd geleenthede om by kollegas iets te leer deur net te hoor en te vra, of te vra en te hoor van hoe doen jy dit, tot die besef te kom maar okay, die wiel is eintlik klaar daar, jy het hom nog net nie raak gesien op daai manier nie, en net daai gedagtes oor te neem en daarop te bou en aan te gaan en om jou lewe weer vir jou makliker te maak en beter te maak en om die wêreld waarin ons leef 'n beter plek te maak.